najmniej zrozumiemy mocno. For border affairs, Fort Meras a mens, a heilige dier. Wolfstroom, for border affairs, Fort Meras a mens. Gaan dit? Hallo, ek is Andrea Delpoort en ek kuier vandag op die Taboek Show. Welkom by die tuisting room. Daar's nog iets dit is waar ek werk. Ons gaan vandag 'n bietjie hier kuier. Jesus is wine shop. That's where all the magic happens. Alle lekker wijne is. Verborder a fear, word meer as a mens, a heilige dier. Wolfstroom, verborder a fear, word meer as a mens, a heilige dier. Andrea, sal jy my 'n bietjie vertel van waar jy vandaan kom en jou storie hoe jy hier opgeëindig het en dan swaalf in beweeg tot die area van wat met jou gebeur het en hoekom jy begin skryf het? OK. Ek is gebore in Pretoria. Ek's 'n Pretoriaanse meisie. Ongelukkig het my tragiese experience daar gebeur met my pa toe ek 13 jaar oud was. Ons het daar my klaarskool gemaak tot ek in standaard 7 was. Dis nou maar nog hoe ons dit genoem het, want dit was ons, ek weet nie wat se grade die goed nou deesdae is nie. Die kinders moes nou anders. Is plus 2, so is daar 9. Ja, dis soos graad 9 gewees. Yeah. En ons het maar net op 'n punt gekom weens dit alles en my boek omskryf baie in detail hoekom dit vir my so verskriklik was om nog daar te wees en hoekom ons wou wegbreek en Kaap toe kom. En ja, toe het ons sommer Suidwes toe getrek. So van alle plekke, 'n beautiful plek. Maar ja, moeilike aanpassingsjare gehad hierso. Almal was maar al gevestig in hulle vriendskappe, die sport, jy weet alles. So vir daai was maar 'n bietjie van 'n moeilike tyd vir my om aan te pas in die Kaap, alhoewel dit 'n beautiful plek is. So ja, groot geraak, verder hierso skool klaar gemaak en ja, baie draaie geloop in die lewe al. En klaar geswat. Ek is 'n Isaac Carstens Penguin meisie. So ja, ons pakkies wat ons gedra het op Stellenbosch en my opleiding daar klaar gemaak. Ek het vir 8 jaar in dit gewerk en dit het 'n bietjie van loopbaan verander. Waar ek toe in meer in accounting ingegaan het. So ja, ek het nogal 'n bietjie verskillende skills wat ek vir myself aangeleer het oor die jare. En lang story kort het ek eventually op Robertson begin of gaan bly. Daar het ek 'n skildervriend ontmoet, Pieter van Tonder. Hy het ook my omslag ontwerp. En dit eintlik alles begin met kuns. En hy het vir my gemotiveer om 'n uitstalling sommer om te doen. Ek beskryf so 'n bietjie in die boek hoe ons gemeet het en waar ons alles begin het. En hy het vir my daai versekering gegee ek is goed genoeg om 'n uitstalling sommer om te doen. En van daar af het ons aan die uitstalling gewerk. Dit was 'n
absolute groot sukses gewees. Ons het in die op die openingsaand het ons selfde van ons goed verkoop en ja, van daar af het dit net great gegaan. Ek het commissions gekry daarna. Maar in die hele proses van ons skildersessies, ek het nou al lankal hierdie gevoel in my gehad dat ek my story vir iets goed moet gebruik en om mense te kan help. En ek en hy het so 'n bietjie gechat oor my story en hy het vir my gesê, "Hoekom sit jy dit nie in 'n boek nie?" En weer eens het ek nie gedink ek is goed genoeg nie. Ek het vir hom gesê, "Nee, Jesus, ek het nog nooit in my lewe 'n boek geskryf nie. Waar begin mens? Wat noem jy die titel? Hoe sit jy 'n boek uit een?" En hy het vir my gesê, "Begin net skryf, begin die proses." En so het ek bietjie begin skryf, maar nooit end uit voluit kon gaan daarmee nie. Dit het altyd so gelinger in my mind dat ek dit graag wil doen en nog wil deursien. Maar ja, die boek het actually, dit was in 2016. Die boek het sy volle glorie bereik in 2023, laas jaar. Ek het deur 'n baie moeilike situasie gegaan, baie moeilike tyd in Augustus laas jaar. En na daai hele experience en hoe ek daarna uitgekom het en met die healing wat plaasgevind het en met die terapie wat ek gekry het, het ek net besluit, nou gaan ek daar, dis tyd vir daai boek. En ek het hom voluit geskryf, kans gevat en hier sit ek vandag. So in Februarie 2023 het ek 'n bekende motiveringsspreker ontmoet en ek het vir hom die story vertel van my boek en waaroor ek skryf en ek sê toe vir hom, ek sukkel regtig met die titel. Ek weet nie hoe vat jy hierdie hele boek saam in 'n titel? Jy weet, wat noem jy dit? En hy sê toe vir my, as hy so als moet opsom, dan dink hy Left Behind is die absolute perfekte titel vir Swets. Want dit is hoe jy voel daarna. Jy voel Left Behind. Ek het vir Naledi genader om vir my die boek uit te gee. Johan was baie excited daaroor, heeltemal on board daarmee en ja, hier sit ons. Ek dink alles waardeur ons gaan in die lewe, leer ons baie goed van. Ek wil party mense leer, party nie. Maar ek dink as jy in jouself daai gewaarwording het van jy wil groei en jy wil vooruit gaan en ek dink mense moet ek het met ouderdom meer oopkop geraak. Jy weet, jy embrace gedagtes, opinies van mense, verskillende tipe mense en ek dink ons kan ons almal so baie van mekaar leer daarvan, nê? Nee? Hoekom kom 'n meisie, Afrikaanse meisie van Pretoria en skryf 'n Engelse boek? Ek wou 'n broader audience bereik het. En snaaks genoeg, ek druk myself beter uit in Engels. Waar kom jou Engels vandaan? Waar het jy jou Engels geleer? Ek het maar net op skool Engels gehad en ek dink die tyd waar ek baie goed Engels geleer praat het was in 'n tyd waar ek in Seepunt gewerk het. So daar sê jy so 'n bietjie geforseer amper om Engels te praat en dit ordentlik te praat met jou kliëntel. Jy weet, so ek weet nie, maar jy lewe lank nog net as ek moet skryf of even praat, jy sal hoor ek meng nou maar ook 'n bietjie my taal, maar dit is maar wie ek is. Partykeer is daar net vir my 'n woord wat ek net myself beter mee express in Engels as wat ek dit kan doen in Afrikaans. Ek het net daai lack of ek weet nie wat om te sê in Afrikaans nie, maar die Engels kom. Ons is bang om die moeilike goed in die lewe aan te vat of te adresseer. Baie mense struggle op hulle eie en hulle dink dit gaan iewers net weggaan. Maar dit doen nie. En die hele ding van die boek was vir my, ja, obviously moes ek my storie vertel wat nie 'n lekker storie is nie, wat julle nou in die boek sal lees, maar dit is my vehikel om te interakt met iemand wat kan assosieer met my situasie of met hulle situasie of met iemand met wie hulle daardeur is. Want jy moet tog nou iewers begin. Maar my eind was nie om vas te steek so seer by die selfdood en my storie nie. My storie is 'n storie van hoop ook. So ja, die Left Behind gedeelte kom in by die tweede seksie van die boek waar jy basically waardeur gaan jy? Wat voel jy? En daai dink ek is baie goeie iets wat
wat mense gaan assosieer met my, hoe ek gevoel het en hoe hulle miskien nou voel in dieselfde situasie. Maar toe wou ek het ook nie net daar los nie. Die tweede deel van die boek gaan oor acceptance. Okay, nou, jy is nou deur hierdie situasie, jy voel al hierdie goed, wat doen jy daarmee? So, ek het ook op 'n punt gekom waar ek begin sê maar, okay, this is my healing process. Dit is die stappe waardeur ek gegaan het, die goed wat ek gevoel het, hoe ek, jy weet, hulp moes kry, professionele hulp moes kry. En laat 'n mens aan die ander kant kan uitkom. So jy moet hierdie goed adresseer. Jy kan dit nie dit hulle sê altyd, jy weet dit vir my iemand het dit baie goed vir my beskryf en dit is soos jy weet as jy aanhou om 'n kop seer te hê en jy dit raak nie beter nie en dit raak migraines. Ek meen hoe lank gaan jy nou vat voor jy na 'n dokter toe gaan? Nee. Eventually gaan jy tog besluit luister, hier's regtig iets fout met my. Ek moet dokter toe gaan. En baie mense kom betyds daar uit. Jy weet of jy kan dit te laat los en jy sit dalk met breinkanker vir al wat jy weet. En dis maar dieselfde ding met mental health, jy weet. Almal struggle so, almal het depressie, almal is gestres. Mense gaan deur trauma en los en hulle dink dit gaan weggaan. Jy weet, dit gaan beter raak. Maar ons moet deur pyn kan werk. Jy moet dit kan adresseer en aan die ander kant kan uitkom, want anders gaan jy self verhoed om aan die ander kant uit te kom. So ja, so en ek wil 'n storie van hoop gee. Ek sê nie meer ek is nou 'n perfekte mens nie. Ek wil glad nie mense met my nou op 'n pedestal sit en she arrived nie. Jy weet, dit is eerder om vir mense te wys my menslikheid nog steeds. Ek struggle nog steeds met goed. Maar ek het die regte avenues en mense in my lewe wat my help daardeur. Is daar 'n ander kant en hoe lyk dit? Die ander kant vir my is om te weet waar ek nou is en ek is regtig gelukkig met waar ek nou is in my lewe. Maar soos ek sê, you never arrived. Ek het nog steeds goed waaraan ek moet werk en dit is life is a lifelong process of growth en self-development. En ek dink as jy op 'n plek kan uitkom waar jy met jou goed kon deel en jy kan verstaan waar kom dit vandaan, want obviously mense met childhood trauma dit gaan aan tot in jou adult life. En as jy dit nooit adresseer nie, gaan seker die goed met jou gebeur en jy gaan nooit weet hoekom nie. Maar as jy daai curiosity het en daai instink van I want to like get to the bottom of it, dan is dit amazing wat vir jou openbaar word en hoe jy dan met daai goed kan deel. En ek dink dit kom uit by die punt van waar mens moet kom waar jy happy is met jouself. Nee? That self-validation. Niemand anders kan dit vir jou gee nie. Ek wil graag weet wanneer, waar, hoe kry ons jou boek en wat gebeur? Ok, soos ek eindelijk gesê het, hy is by die printer, so ek kan nie wag dat hy klaar geprint is nie. Ons hoop vir hier teen die 10de dat hy sal uitwees en klaar gedruk wees, so ek is baie excited over. En dan my boek launch is die 14de Junie en ons gaan dit hier by die Beautiful Black Club nou. 'n lekker cocktail aand waar mense kan optrees en ja, net kom celebrate saam met my en my boek vier. Dis my groot personal achievement en ja, dis ek baie exciting tye. So dit is 14 Junie om 6:00 tot 8:00 hier so by Black Club. En ja, dan gaan ons 'n lekker aandjie spandeer. Erla Dietrichs gaan my interview. Sy was ook my editor. So ek sien uit om met haar gesprek te hê. Dit gaan baie interessant wees. Andrea, wat sê? Yes. Naledi, dis waar ons ontmoet het. En by die bekendstelling van Faust, is dit korrek? Ja, dis korrek. Ja, by die oude Faust, leeskamer. By die oude leeskamer, dit klink na 'n interessante boek. Ek dink julle moet Faust lees. Dit gaan 'n fantastiese lees wees en hopelik word dit 'n fantastiese drama. Ja. So ek hoop jy geniet die boek. Ek is seker ek gaan. Ek sien baie uit om hom te lees. Ek sien baie uit. Ek lees vir Andrea 'n stukkie uit die boek. Die gedig se naam is Liefde is deel van 'n triptiek: geloof, hoop en liefde. En hy gaan so iets. Liefde vir jou naaste, vir jou aarde, vir jouself en die besef dat liefde wat jy ontvang vermeerder as jy liefde in jou het. Vir die alles, want dis al wat is,
en liefde vir die liefde self. Want as liefde heers, sal ons, wat van liefde afhanklik is, fyn wees. Liefde is die vuur vir die lewe van alles wat is. Ons het dit, want natuur beskik daaroor en ons is natuur. Dat waterstof helium word, is liefde wat atome voed. As dit is wat God is, dan is God, want liefde is. Wow, that's beautiful. Baie dankie. Ek hoop jy het die boek show geniet. Andrea, baie dankie. Kom na die boek launch toe. Dit is mense. 14 Junie hier so by Blau Klip en kyk net hoe mooi is hierdie plek. Andrea, ek sê vir jou totsiens. Kom ons draai net so dat ons die kinders agter ons kan sien. Oral waar jy kyk is daar kunswerk. Ek ook kyk daar toe. Sculptures. So kom check dit uit. Kom lees die boek en dankie dat jy gehang het op die tippeltje. Tada, Andrea. Dankie.